Goeiemiddag. Goeiemiddag, is u meneer Swarts? Yes, hoe kan ek help? Ek het net vir my kind se goed gebring wat op die skryfbehoeftelys is. O, okay. Ja, jene, hulle het ek geoopmaak hierso. Hulle het mos maar 'n klomp goed wat hulle die jaar bygesit het vir die kinders wat op die skryfbehoeftelysie is. Wat is dit nou alles wat u gebring het? Dis die chops, die mince, die wors en die hoender. Die chops, die mince, die wors en die hoender. Ja, meneer. Okay, kom ons net gou seker maak hierso. Ja, okay, daar is die chops, daar is die mince. Is die hoender. Okay, hy is reg so, ja, hy is 100%. Hy is 100%. Baie dankie, want hulle gaan mos nou die jaar gaan hulle mos nou begin leer oor die diere, maar ons gaan mos nou van die jaar af gaan ons die goed vir hulle wys dat hulle kan sien hoe lyk die vleis en dis meer en so aan. Ja. So baie dankie, want ons sukkel met 'n klomp ander ouers wat nie hulle die goed bring vir ons. Jy weet, ek het aan Hoeka gesê die ouers moet die goed tot by ons by die huis bring. Hulle moet dit nie tot by die skool bring nie, want daar is mos nog nie 'n freezer by die skool en so aan nie. Maar dankie dat u aan een van daai getroue ouers is wat dit gebring het en so aan. Is 100%, meneer. Okay. En voor ek vergeet, hier is die R50 kraggeld wat ook op die skryf. O, die R50 vir die krag wat ook op die lysie is. Ah, Ja, sê, meneer. baie dankie, baie dankie. En die res van die goed gaan ek Maandag tot by die skool bring. Okay, dis nou seker die boeke en die flipfiles en daai goede. Ja. Ja, daai moet u tot by die skool bring, ja. Ja. 100%. Maar baie dankie, meneer, vir u bydrae, nee, en dankie dat u so getrou is en so. Is 'n groot Ons waardeer dit regtig baie. As meneer. Ek sien uit om vir u kind in die klas te sien. Ja, meneer. Reg so. Okay. Okay, Lekker dag dankie. verder, meneer. Dankie, dieselfde. Goed gaan. Nou dis wat ek mos nou noem 'n getroue ouer. 'n Getroue ouer, dis wat ek 'n getroue ouer noem. Hulle gaan uit hulle pad uit vir hulle kinders. Regtig.